Hello viewers and welcome to another episode of Brave Namibia where we celebrate both ordinary and extraordinary Namibians. In our first clip today, Irene Marie van der Walt caught up with well-known Namibian musician Vaughn Orange, who shares more about his new album. My name is Vaughn Orange. I'm a musician, producer, radio DJ. I like long walks on the beach. Just kidding. No, I do, but I mean, this isn't a dating video. And I currently live in Windhoek, Namibia. I grew up in Walvis Bay. I was born in Swakopmund. Born at a very, very young age as a baby, and grew up from there. From there on, it was quite hard. I moved into toddlerhood, which was an interesting twist for me. After that I went adolescent for what felt like forever, skipped puberty, straight into adulthood, and here I am today on the deck talking to you. So I've always been a massive, well, I started off as a thespian, which is like an actor, for those of you who just went, oh, yeah, that's an actor. So I started off doing school productions and with acting classes and all that, until one day I had to do a musical, and then when I sang, everyone enjoyed it, semi. So my mother enrolled me into classical singing lessons, because that's what every 11-year-old wants to do, classical singing. So I got my grade 8, which is like a final grade you can do in classical singing. And then I went over into playing commercial music. I've been playing live since I was about 15. I'm almost 25 now, so almost 10 years in the industry. I just released a new album, so it's my second album. Music is a wonderful thing. It takes you all around the world if you're lucky enough. And I've toured everywhere from the north of Namibia all the way down to South Africa, the Western Cape and Gauteng. And just before the massive COVID pandemic, I actually toured in Germany and the Netherlands. Hopefully going to be back there soon. In the new year, I'll be going back to South Africa, and we'll be doing our first shows ever in Zimbabwe and Mozambique, which I'm very, very excited about. And so nailing myself down to a specific genre is very difficult, especially with my new album, because I was always kind of known as the singer-songwriter folk kind of guy, acoustic guitar, crying on the microphone kind of thing. But I've kind of evolved into form more of a producer role in my own music, to the sense that I kind of, make a lot of genres of music. And I think that's what keeps it exciting for me, my little ADHD brain, is to be able to have a blank canvas in front of me and be able to kind of do any genre I enjoy, and there's a lot of genres to enjoy. So I think my latest album is a testament to that. A little bit of everything. I think it makes the world go round. Music is a fickle thing. It can take you all the way up here, and it can drop you like on the curb. And it's important always to remember why you do what you do. If you're in it for the money, you're in the wrong industry. You should become like a doctor or something. If you want to be a musician long term, and it's weird talking as a musician that's long term, because I don't see myself being in the industry that long. Even I only kind of realize it now when we talked about how long I've been doing it. You need to have a love for it, otherwise it dies out pretty quickly. Doing a job that you don't enjoy, it's like killing your soul little bit until there's like just a husk of a human left. So music has taught me that you need to do what you love, because I can see myself doing this for the next 100 years, never mind 10 years.
Namibia is probably one of the most interesting cultural phenomenons that I've come across. We have such a tiny little population, and there's so many talented people coming out of this tiny population in all aspects, and in sports, in culture, in academics. It's a very special country filled with a lot of special people. And in my industry specifically, there's a lot of young guys coming up now that I'm really excited about. It's very cool to see that there's a new generation coming in. I still see myself as a young guy in this industry, but it's cool to see even younger guys coming in, and that there is a sustainable future for musicians to kind of make a living here and to share their art with Namibia, and then further than that, the world. So in the next year, we'll be touring my new album. For the first about 4 months of the year, I won't be in this country I love so much. I'm finally going on honeymoon. I've been married for a couple of months. I'm finally going on honeymoon in January, which is the month I usually take off in so that I don't go crazy. In February, we're touring in the Western Cape. In March, we're doing our first shows in Zimbabwe. And then in April, we'll be playing in Mozambique for the first time. So for the first 4 months of next year, there is a lot of touring going on, a lot of new faces, hearing some new music. And then when I get back, I'll be focusing on my new project. So I've already started writing my new album, and a lot of it has been produced already. So I'm looking to start recording my new project close to the end of next year. So in my free time, used to, for about 20 years, I was in the gymnastics sphere, either as a gymnast or as a coach. And I retired as a 24-year-old, but I retired the other day, which is kind of bittersweet because it's been part of my life for as long as I can coherently remember. So it is quite a difficult situation to be in, but I do feel that it's time to put full focus on my music again. I definitely won't walk away from gymnastics forever, but I do have to walk away for a little bit to get my music career in the space that I need it to be for me to be really happy with what I've done with my life. And radio is also a very special little thing in my life. It's also a major thing in my life. I currently have a radio show where I take different bands and I kind of go through their entire discography. And I get to do weird bands. They gave me a lot of scope with this one, so it's quite fun for me to be able to introduce weird music. Sometimes it's not even weird, sometimes it's kind of poppy as well, into the world. I've gotten a lot of cool messages on my Instagram of people hearing my radio show and I've never heard of this band, thank you for introducing me to them, and that's kind of the moments I live for. Next, we head further afield, chatting to Namibian Jane Redelinghuys, who currently lives in the Netherlands. Hallo Namibia, my naam is Redelinghuys en vandag praat ek met julle vanuit 'n klein dorpie in Nederland. Eers 'n bietjie oor myself. Ek is in Windhoek gebore in 2000.
Ek het daar vir 14 jaar van my lewe gebly en toe het ons Oshakati toegetrek en daar het ek toe begin skool gaan in Chumep Gymnasium en daar het ek ook skool klaar gemaak. Ja, soos baie mense het ek besluit om 'n gap jaar te vat na skool en toe besluit ek om te ou bly in Nederland. En ek het toe op die einde gebly vir die liefde. Ek is nou al in Europa vir 3 jaar, amper 3 jaar. Ek het einde 2019 oorgekom. Ja, ek het vir 'n tydjie in België gebly in die 3 jaar wat ek hier was. Maar ons het nou 'n jaar gelede 'n huis gekoop in 'n klein dorpie aan Dijk in Noord-Holland. Ja, dis redelik klein, daar's nie baie wat hier aangaan nie. Ons het een grocery winkel en dis maar dit. Voor dit het ons in die stad gebly en dit is vir my eintlik beter om hier te bly want ons bly net langs die IJsselmeer. Ja, dis baie mooi. En die area waarin ons bly is ja, die blomboer area. So oral waar jy kyk in lente is daar blomme en tulips en lelies en pioene. So ek verkies dit daarom, ek verkies dit hierso. Bietjie oor die huis wat ons gekoop het, dis 'n baie ou huis, dis in die laat 1920s gebou. Deur 'n Duitse Jood, sy naam was Klaus Kaufmann. Dis redelik hartseer verhaal. Hy was verraai in 1943 en toe was hy na Auschwitz toegevat waar hy 'n jaar later oorlede is. Dit is 'n baie klein dorpie waarin ons bly en toe ek die storie hoor, toe besef ek dat amper elke huis in Nederland het 'n storie oor Wêreldoorlog 2 of net soveel geskiedenis wat daar agter lê en dis ook een van die dinge wat ek ja, waarvan ek hou in Nederland, is dat alles so goed bewaar word. Die geskiedenis word nie net ja, vergeet nie. Dus mense doen regtig hulle bes om die geskiedenis te onthou. Ja, toe ek oorgekom in Nederland, toe was dit soos ek gesê het, in 2019 net voor die groot lockdowns begin het. Ek dink ons eerste lockdown was einde Februarie in 2020. Ja, ek is daarom gelukkig dat Nederland een van die eerste lande was wat die lockdowns gedrop het. So, het is nou al 'n tydjie weer back to normal en ek kon weer bietjie uitgaan in Nederland, ervaar en nuwe dinge sien en so. Voor dit was alles toe, so ek kon nêrens heen gaan nie. Maar ja, intussen was ek al by 'n paar festivals gewees, by hardcore festivals. Hardcore is 'n tipe musiek wat in Nederland ontstaan het. Ek het nog nooit in my lewe die musiek gehoor voordat ek hier was nie. Ja, dis groot festivals. Mense van oral kom net om na die festivals toe te gaan. So ja, Nederlanders weet daarom om te kuier, net soos Namibiërs, so het is daarom alright. Maar ja, dit was moeilik vir my om oor te kom, omdat ek nie oorgekom het met die mindset van ek gaan nie bly nie. Ek het oorgekom met die mindset van na 'n jaar gaan ek terug en dan sien ek my familie en my vriende weer. Maar dit het toe nie so uitgewerk nie. Dit was vir my 'n moeilike keuse om te maak om te bly, want ja, dit was in die middel van die lockdown en ek het nie geweet wanneer gaan ek my familie weer sien nie. Of as ek nou hierso bly en iets gebeur met een van my familielede, hoe gaan ek nou terug gaan Namibië toe om te help om daar te wees? Dit was vir my bietjie 'n scary besluit. Ek dink dit is een van die grootste besluite wat ek in my lewe gemaak het.
Maar ja, ek is bly ek het die besluit gemaak om hier so te bly. Ja, een van die redes hoekom ek op die einde besluit het om in Nederland te bly, is die toekoms wat ek vir myself hier kan maak en die toekoms vir as ek eendag kinders sou kry, wat my kinders kan hê. So, die feit dat ek nie hoef bang te wees vir my veiligheid of my familie se veiligheid nie. Dat ons met ons deure oop kan slaap, dat ons nie tralies voor ons vensters hoef te hê nie. Ja, die geleenthede wat ek het in Nederland is baie meer as wat ek gehad het in Namibië. Geleenthede as dit kom by werk, as dit kom by studie, as dit kom by nuwe goed leer, om nuwe goed te ervaar, om jou perspektief van die wêreld te verander. Ja, en die skuif was ook redelik moeilik geweest, omdat ek geweet het dat ek alleen is hier, so ek het die familie hier nie, ek het die vriende hier nie, dat ek alles van vooraf moet begin opbou, en ja, 'n nuwe lewe maak vir myself, en dit is moeilik om alleen te doen. Moeilik, maar nie onmoontlik nie. Maar ja, ek moet sê, nou na 'n tydjie is dit, voel ek meer dat hierdie my huis is, dat dit is waar ek hoort. En die heimwee en so, dit bly nog altyd. Maar dit is iets wat jy gewoond aan raak, wat jy, nou weet ek daar meer hoe ek myself kan help as die heimwee my tref, en wat ek kan doen om dit beter te maak. Ja, die Nederlandse kultuur is vreemd, omdat ja, Afrikaners van Nederland afkom, is die taal nie so verskillend nie, so dit was vir my redelik maklik om Nederland te leer. Dit klink amper soos Afrikaans met 'n snaakse aksent. Ek dink as 'n Nederlander en 'n Afrikaner met mekaar moes praat, sal hulle mekaar fyn verstaan. Hulle moet net stadig praat, al twee. Ja, die landskap is iets anders. Nederland is 'n baie plat land. Ja, die woord Nederland beteken 'n laagleende land, so dis plat. Meeste van Nederland lê ook onder seevlak. En hoe Nederland die water uit die land uithou is deur 'n dijk. Dis basies 'n groot heuwel wat voor die water gesit word, gebou word deur mense wat die water uithou. Ons bly net langs 'n dijk. En baie van die klein dorpies wat langs 'n dijk lê, het die woord dijk in die naam. Soos ons dorpie is aan dijk. Ja, so dit is ook waar die baie kanale van kom. Ja, dit is ook nog 'n manier wat ons oorstromings vermy. Ons het 'n kanaal wat agter ons huis verbyloop, wat ons erf en die boer wat agter ons bly se erf deel. En ja, daar is nie 'n plek in Nederland waar daar nie 'n kanaal in is nie. Die weer, ek dink nie ek sal ooit gewoond raak aan die weer nie. Ja, as dit somer is hier so, het ons miskien 1 week wat dit regtig warm is. Dit gaan amper nooit verby 30 grade nie, so dit is glad nie vergelykbaar met Namibië nie. En herfs en winter is vir my, ek kan nie funksioneer as ek nie soos die Michelin man na buite toe stap nie. Die son sak, en wanneer die son weer opkom. In somer is dit vir my baie erg, want die son gaan sak dan eers 10:00, 11:00 die aand. Ja, so jou kamers moet ordentlike gordyne hê om die son uit te hou as jy beplan om voor 12:00 te slaap. En dan in winter gaan sak die son weer, ja, dan sit al om 4:00 is dit alweer donker. Ja, Nederlandse mense is baie direk, en ek dink in die begin, as jy hiernatoe kom en jy ervaar dit, dan sal jy
voel dat dit ongeskik is, maar na 'n tydjie dan begin jy dit waardeer, want jy hoef nooit te wonder wat mense dink of hoe hulle voel nie, want hulle sal dit met liefde met jou deel. En ek dink dit is ook een van die Nederlandse eienskappe wat ek oorgeneem het. Maar ja, as jy oor die feit kan kom dat Nederlanders baie direk is hulle eintlik baie vriendelike mense. Hulle sal oral help waar hulle kan en hulle is baie passievol oor waar hulle bly, hulle gemeentes. Ja, kos in Nederland is baie verskillend as wat dit is in Namibië. Vleis is nie so groot deel van wat mense eet hierso nie. Omdat dit onmenslik duur is en dit is nie vergelykbaar met Namibiese vleis nie. So dis hoekom ons eet meestal hoender of vark, meer wit vleis as rooi vleis, want ja. Maar ja, ek het daarom 'n klein winkeltjie in Amersfoort gekry. Die winkel se naam is Dispens. Hulle verkoop biltong, droewors, malvapudding, melktert, koeksisters, orros, alles Suid-Afrikaans of Namibies. En dan is daar ook 'n paar online plekke waar jy kan bestel. Maar die winkels is waarna jy gaan as jy regtig erg heimwee het. Want hulle moet alles invoer van Namibië en Suid-Afrika af. So dit is baie geld wat mens uitgee vir baie min dinge, maar ek sal sê dis nie moeite werd. Ja, nee, vir my voel dit dat Nederland baie groot op soetgoed is. Hierdie tyd van die jaar, van November tot en met Januarie, dan verkoop hulle oral oliebolle. Dis basies soet vetkoek met poeiersuiker op. En dan kry jy nou verskillende tipes. En dit is 'n tradisie wat mense hierso eet vir Kersfees, vir Nuwejaars. Van November tot en met Januarie, want die res van die jaar kry jy dit nêrens nie. Wat hulle ook natuurlik het, die famous hagelslag. Dit is die sprinkels wat jy op die brood gooi. Ek is nie 'n groot fan daarvan nie. Dit is vir my nog steeds 'n baie vreemde ding. Maar ja, dit is baie groot in Nederland. Al die Nederlanders eet dit. Ons het dit ook in die huis. Elke gesin in Nederland, dink ek, het hagelslag in die huis. En dan het hulle ook stroopwafels. Dit is 2 dun wafels met 'n heuning of 'n karamel tussen. Dit is ook 'n famous Nederlandse snack. Ja, en dan het hulle ook nog natuurlik die haring, die vis wat jy so in jou keel af sluk. Ek het dit nog nooit probeer nie, ek beplan ook nie om dit te probeer nie. Ek hou van sushi, maar daar is 'n lyn vir my. Dat ek in Nederland bly, is dit vir my baie makliker om na plekke toe te gaan. Plekke waarna toe ek al was is Frankryk. Ek is meer van 'n klein dorpie tipe ding, dis vir my mooier. Maar ek was ook al in Duitsland gewees, in Berlyn. Ja, en al voel ek dat Nederland nou my huis is. Ek sal altyd Namibië mis. Daar is dinge wat ek net nooit sal kan vergeet nie, of ergens anders kan kry. Namibië is so spesiaal en jy kry dit net nie iewers anders nie. Die natuur, die mense, die kultuur. Ek mis die natuur vreeslik baie. Ek mis berge verskriklik baie. Nederland is so plat. Dit is vir my moeilik om so lank van Namibië af weg te wees, om so lank van my familie af weg te wees. Dit is 'n moeilike ding om jou verhoudings oor die foon te kan opbou en te kan behou hoe dit was. Nou dat alles veel oop is en dinge weer rustiger is hierso,
beplan ek om binnekort weer Namibië toe te kom om my familie te sien, om my vriende te sien. Dit is moeilik om te besef dat dinge nie is soos hoe dit was. As ek nou gaan teruggaan na Namibië toe nie, dat my klein sussie groter geword het en dat sy nie meer my klein sussie is nie. Dit is moeilik want daar's groot dinge in jou familie se lewens wat jy uitmis. My suster se troue, dit was vir my baie moeilik. Ek kon nie na my suster se troue toe gegaan het nie. Maar ja, ek is baie dankbaar dat ek nou in Nederland is en dat ek 'n lewe hier kan begin. Ja, en as my familie Europa toe wil kom, dan het hulle daar 'n plek om te bly. Ja, en dit is moeilik om weg te wees van my familie af. Dit is moeilik om weg te wees van Namibië af. Ek dink baie mense wil uit Namibië trek, maar besef nie wat dit emosioneel aan 'n mens kan doen nie. Dit is moeilik om 'n lewe te begin in 'n vreemde land, in 'n vreemde kontinent. Maar ja, op die ou einde, Namibië gaan altyd my huis bly en ek gaan altyd verlang. Ja, ek gaan nou net 2 huise hê in plaas van 1. Maar ja, ek gaan altyd in Namibië in my hart bly en ja, en ek hoop dat ek binnekort weer Namibië kan sien, weer kan kom kuier. Ja. Thank you for tuning in today. If you know of someone you feel should feature on our show, please contact us at brave@synergy.com.na.